Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na Jesus' woorde, na sy opstanding, sy lering, tussen die hemelvaart en sy opstanding, en kyk wat die lesse kan ons leer. Ons kyk na die Emmausgangers, twee mense wat gestap het na hierdie onbekende dorpie toe. Die volgende vers in vers 17 sê, hy sê toe vir hulle, oor watte sake loop julle so ernstig en redeneer, met somber gesigte het hulle gaan stilstaan. Hier is vir my die merkwaardig, Jesus speel dom, en Jesus maak of hy nie weet, en hy praat eintlik oor hom, nee, en hy herken hom nie, en hy maak asof hy het nie weet nie, en dan die somber gesigte. Ek dink daar is soveel emosie in hierdie storie van onsekerheid, daar is soveel emosie van ons probeer feite uitredeneer, ons probeer uitfigure wat is die toekoms, ons drome is gecrash, ons weet nie waar toe ons op pad nie, ons weet nie wat gaan van ons word nie, en dan net hoe Jesus hierdie diepe emosie vat en daaruit lering bring. Is iets van geduld wat ek en jy moet leer. So verkeer in ons leven is ons in diepe redenasies, ons is in somber gezichten, omdat ons nog nie die antwoord het nie, en die antwoord vat tyd. Jesus verduidelik dan verder en Jesus leer hulle. En op die einde is hulle verhelder en brandend van hart. Nou, net hierdie woorde, is jy dalk vandag somber gezicht, is jy onzeker, redeneer jy, vra jy vra, hier is my woorde, hou aan, en hou aan soek, en Jesus sal antwoord, hy antwoord elke keer. Jy moet net sensitief wees, mooi luister, mooi kyk, soekend wees, en jy sal die antwoord kry, wat Jesus vir jou stuur. Kom ons bid saam. Dankie Jesus, dat u raak sien, wanneer ons vol redenasies is, vol onsekerheid is. U sien raak, wanneer ons wonder oor alles in hierdie lewe. U sien raak, wanneer ons gaan stilstaan in ons binneste, met een somber gezicht van onsekerheid. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat u kom antwoorde gee, en u kom praat, en u kom ontmoet. Dankie dat u die pad saam met ons stap. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.